Dis vir ons lekker om hierdie kultivar vir julle te wys. Ons is redelik baie opgewonde oor hierdie kultivar. Ons het hom so in die 2023-24 seisoen is hy gekommersialiseer en ons is hier by hom Stoffel se proewe. Dit lyk verskriklik goed. Ons is opgewonde in twee vlakke van hierdie mielie. Hy het in die Graan SA proewe het hy nommer 1 gekom in die Koel Ooste en ook in die Oos-Vrystaat, en naaswenner was hy gewees in Natal en in die westelike areas. So ons is redelik baie opgewonde. Hierdie mielie is baie sterk meerkoppig onder lae plantestande. Hoë plantestande is hy ook goed. Ons het 'n verskriklike lekker pit en kopverhouding. As julle kan sien, volgelaaide pitte. Ons is regtig baie baie opgewonde oor hierdie kultivar en ek hoop die ouens gaan lekker stroop aan hom. Nampo is alweer om die draai. Asseblief kom besoek ons by ons stalletjie. Ons is daar op Nampo Park, daar waar al die saadmaatskappye is. Ons het 'n groot stalletjie, soek vir Limagrain, volg die rooi vlaggies. Ons is daar.